Ja, ek kan inzoom. Kijk, go for it, ou. En is die ding nie beweeg, ek gaan die mieren om opvreet. Baie nabij, nog een piekie. Daai. Min of meer, ja, nog een piekie nader. Daai. Ja, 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 ja. Hy gaan nou terug, hy gaan nou terug. Daar is hy, go for it. Heet kom. Dis ons Pokémon ou, is dan nie soos 'n springkamp Pokémon nie? Ek weet ek is seker nie.